vir my so lekker om vanoggend weer saam met julle te kuier, sommer daar in julle huise. Nou vanoggend weet ek, God gaan weer klomp baie spesiale dinge met elkeen van ons kom deel. So ek hoop julle is reg vir 'n lekker oggend saam by die kerk. Nou vandag is daar 'n paar goedjies wat julle nodig het voordat ons begin. En ek wil hê julle moet dit eers gaan haal voor ons aangaan. So julle moet 'n pen gaan kry, 2 papiere, nou het ek al 3 hierso. 2 papiere en 'n asblikkie, sommer een van daai klein asblikkies waarin jy jou papiertjies weggooi. As jy daai 3 goed gekry het, dan kom jy terug, dan begin ons speletjie. Ons gaan weer kyk, hoe goed ken ons land. Nou ja toe, gaan haal gou julle goed, dan sien ek julle nou weer. So hoe hierdie werk? Daar gaan 'n klomp poskaarte op, soos wat die speletjie verloop. Op die voorkant gaan daar 'n foto wees van 'n bekende plek of baken. Aan die agterkant gaan daar 'n leidraad wees wat vir jou sê, wat presies is hierdie plek of baken? Dan moet jy raai, waar in Suid-Afrika kry ons dit? Hier gaan ons. Waar in ons land sal jy hierdie brug kry? En wat se provinsie? Nou jou leidraad is dat dit die Bloukransbrug is. Nou, hy is tussen Oos-Kaap en Wes-Kaap. So as jy enigiemand van die 2 geraai het, dan kry jy punte hierso. In watse provinsie van ons land sal mens hierdie snaakse ding kry? Jou leidraad, dis Adam se kalender. Dis die naam van hierdie rotse. Die provinsie raai jy, waar kry ons dit? Dit is net hier in Mpumalanga en dis naby aan Kaapse Hoop. Waar sal mens hierdie standbeeld kry in ons land? Die leidraad, dis die Settlers-monument. Nou, in watse provinsie dink julle sal ons hierdie monument kry? As jy geraai het in die Oos-Kaap, is jy reg. En jy kan 'n bonuspunt kry as jy weet is naby Graanstad. Waar in ons land sal jy hierdie 2 goed kry? Jou leidraad, dit word die Orlando Torings genoem. Nou, watse provinsie dink jy sal ons hulle kry? As jy gesê het Gauteng, is jy weer in die kom. En dit is in Soweto. Waar in ons land sal jy hierdie aantref? Jou leidraad, dis die Hartbeespoort Damwal. En watse provinsie sal ons dit kry? Nou hierdie provinsie is die Noordwes provinsie en die naam van die damwal het vir jou gesê, dis in Hart. Waar in ons land sal jy hierdie kleurvolle huisies kry? Jou leidraad is die Muizenberg strandhutte. Nou die naam van hierdie sê vir jou presies waar dit is, dis in Muizenberg. En dis in die Wes-Kaap provinsie. Waar sal jy hierdie monument aantref? Jou leidraad, dit is die Vroue Monument. Nou die Vroue Monument kry ons in die provinsie Vrystaat in Bloemfontein. Ekstra punt as jy geweet het presies waar hy is. Waar in ons land sal jy hierdie groot pineappel kry? Jou leidraad? Wel, die naam is die groot pineappel. En watse provinsie dink julle kry ons om? Dis 'n gebou, dis die grootste pineappelgebou. Dis in die Oos-Kaap provinsie by Bathurst. Het julle dit geweet? Waar in ons land sal jy hierdie pale kry? Nou, dit is die Samora Machel Monument. En watse provinsie sal ons hierdie monument kry? Die Samora Machel Monument is hier in Mpumalanga, reg daar op die grens
tussen Suid-Afrika en Mosambiek. Wat was julle telling op die einde? Daar was 'n klomp interessante plekke gewees wat net hier in ons land is, né? Nou weet julle, God stap 'n unieke, spesiale pad saam met elke liewe mens. En hy doen dit omdat hy so ongelooflik lief is vir ons. Nou dis iets wat hy al duisende jare lank doen, julle, en daar's klomp stories in die Bybel van hoe hy 'n spesiale pad met elke persoon gestap het. Nou meeste van hierdie stories gebeur in of rondom Israel. En lank terug in die begin in die Ou Testament was hierdie land Kanaan genoem. Maar weet julle, hierdie land is nie net 'n land wat opgemaak is of net iets waarvan ons in die Bybel lees nie. Dis 'n plek wat tot vandag toe nog bestaan. Op ons wêreldkaart kan ons gaan kyk, waar is dit? So kom, dan gaan wys ek julle, waar is Israel? Hier is ons land, Suid-Afrika. Soos die naam sê, is ons land heel onder aan die kontinent van Afrika. As ons nou heel bo aan Afrika kyk aan die regterkant, naby Egipte, sal ons Israel skuins bo Egipte sien. Hier is Israel. Om julle 'n idee te gee hoe groot Israel is, kom ons maak asof ons Israel uitknip en plak op die land, op ons land. Kyk net hoe klein is dit. Dis skaars groter as die provinsie waarin ons bly. In hierdie klein landjie van Israel lees ons van soveel Bybelstories. Kom ons gaan kyk vandag na een van hulle, die storie van Josef. Hier is Josef. Josef was een van Jakob se seuns en dit beteken dat Abraham sy oupa grootjie was. Josef is gebore in Padan-Aram, waar sy pa gebly het in Haran, 'n end weg van Kanaan af. Hy was die tweede jongste van 12 boeties. Hulle familie het op 'n stadium terug Kanaan toe getrek en naby Hebron gaan bly. Nou Josef se pa was liewer vir hom as vir sy ander boeties. Sy pa het selfs een keer vir hom 'n spesiale kledingstuk gegee, vol mooi klere. Sy boeties was baie jaloers daaroor. Josef het ook nog drome gedroom waarin sy boeties voor hom gebuig het, en dit het gemaak dat hulle nog minder van hom hou. Op 'n dag het Josef se pa hom gestuur na sy boeties wat die skape opgepas het. Josef het hulle gesoek tot by Dothan. Daar het sy boeties hom toe in 'n diep put gegooi en planne gemaak om ontslae te raak van hom. Hulle het hom toe aan vreemde mense verkoop, wat hom na Egipte gevat het. In Egipte het 'n belangrike Egiptenaar met die naam Potifar hom gekoop om sy slaaf te wees. Maar Potifar se vrou het vir Josef baie sleg behandel en toe selfs gesê dat hy iets so sleg gedoen het, alhoewel hy niks verkeerd gedoen het nie. Josef is toe in die tronk gegooi, al was hy onskuldig. Maar God was goed vir Josef. Daar in die tronk het God Josef gehelp om mense te vertel wat die drome beteken wat hulle gedroom het. Die farao, wat die koning van die hele Egipte was, het toe vir Josef uit die tronk laat haal en hom in die paleis laat bly. Weet julle wat is die mooi van Josef se storie? Daar was baie keer mense wat lelik was met hom. Onthou julle, sy boeties het so min gehou van hom, dat hulle hom in 'n diep put gegooi het en hom verkoop het aan vreemde mense, wat hom ver weggevat het van sy familie af en van sy ouerhuis af. En toe hy in hierdie vreemde land aankom, toe was die vrou van sy eienaar net so lelik met hom. Sy was so lelik met hom dat hy in die tronk gegooi is, vir iets wat hy nie eers verkeerd gedoen het nie. Maar, ten spyte daarvan, maak nie saak dat hierdie mense so lelik was met Josef nie, was hy nooit terug lelik met hulle nie. Dit is ongelooflik, né? Nou, net soos met Josef, is daar baie keer mense wat met ons ook lelik is, né? Wat dinge doen, wat nie mooi is nie met ons nie. Wat seer maak, né? Dit kan iemand naby wees, dit kan 'n boetie of 'n sussie wees, dit kan mamma of pappa wees, dit kan enigiemand in die huis wees, of dit kan iemand bietjie verder weg wees, dit kan iemand by die skool wees, by 'n partytjie, dit kan regtig enigiemand wees. Ons het al almal mense gehad wat lelik was met ons, né? En dit is maklik om dan lelik terug te wees, is dit nie? Ja, maar, nou is die vraag, hoe kan ons soos Josef nie lelik terug wees, wanneer mense met ons lelik is? En julle, daar's 'n geheim wat ek julle wil leer. So luister wat sê
1 Johannes 4 vers 19. Ons kan lief hê, omdat God ons eerste lief gehad het. Sê dit saam met my. In 1 Johannes 4 vers 19 staan daar, ons kan lief hê, omdat God ons eerste lief gehad het. En julle, hierdie is die geheim. As jou liefde groter is as jou seer, dan kan jy daai mense nog steeds lief hê, al maak hulle jou seer. Want wanneer ons besef dat God se liefde vir ons so groot is, dat niks dit kan wegvat, nie eers wanneer ons God seer maak nie. Want wanneer ons dinge doen wat lelik is of wat ongehoorsaam is, maak ons God se hart ook seer, julle. Maar dit kan nie God se liefde vir ons wegvat nie. God se liefde is te groot, daar's net te veel daarvan vir ons, dat dit ooit kan weggaan. En wanneer ons dit besef, dan kom God se liefde in ons, en kan ons God se liefde gebruik om ander mense lief te hê, al maak hulle ons seer. So, ons gaan dit bietjie prakties doen vandag. Ek wil hê, onthou julle ek het gesê, julle moet 'n pen en papier en 'n asblikkie kry. Nou ja, trek dit gou nader, want ons gaan dit nou gebruik. Ok, so, het jy jou pen in jou hand? Is jou papier voor jou? Nou ja, wanneer ons besef dat God se liefde groter is as ons seer, dan kan ons daai uitskuif en ons kan vergeet daarvan. So, ek wil hê, dink vir my aan 'n persoon of 'n geleentheid of iets wat vir jou nie lekker was nie, iemand wat iets lelik gedoen het en wat jou seer gemaak het. Jy kan die persoon se naam neerskryf, of jy kan dit wat gebeur het neerskryf, jy kan die storie neerskryf, of jy kan net 'n woord neerskryf, dit maak nie eintlik so op wat jy neerskryf nie. Maar dink aan 'n keer, toe iemand lelik was met jou, en dit jou seer gemaak het aan die binnekant, dit was nie vir jou lekker nie. Dan skryf jy gou iets omtrent dit neer. As jy dit nou neergeskryf het, dan wil ek hê, jy moet die volgende doen. Jy kyk na jou papier, en jy sê, in Jesus se naam, vergewe ek jou. En ek wil hê, sê dit hardop, dit is belangrik dat ons dit hardop sê. So sê, in Jesus se naam, vergewe ek jou. En dan vou jy daai papier toe, julle. En die volgende stap, is dat jy daai papier gaan opvrommel, maar jy moet vir hom goed opvrommel, jy moet hom so goed opvrommel, dat jy hom styf in 'n balletjie kan druk. Ok, en as hy styf in 'n balletjie gedruk is, dan gaan jy hom in die asblik gooi. Maar, jy mag hom nie liggies in die asblik gooi nie. Jy kan hom nie net laat rol in die asblik of laat vang. Jy gaan hom so hard gooi, dat daai asblik moet klingel van die klank soos wat jy hom gegooi het. Nou toe, is jy reg. Dan vat jy jou papier en jy gooi vir hom in daai asblik. Dis hy, doen dit nou. Nou julle, hierso moet julle nou onthou. Dit is hoe ons moet maak, wanneer iemand lelik is met ons. Ons moet gaan en onthou dat God se liefde soveel groter is, as enige iets wat iemand aan ons kan doen. Enige iets wat seer maak hier in die binnekant, kan nie groter wees as God se liefde nie. En wanneer ons dit besef, kan ons hulle vergewe en sê, maar hiervan kan ek vergeet. Ek kan dit agter my sit, en ek hoef nie dat daai seer aan die binnekant daar te bly nie, want God se liefde is groter. Dan gooi jy dit weg, en jy vergeet daarvan, en jy kan daai persoon lief hê, omdat God vir jou lief is, en God se liefde is nou binne in jou.